Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Die Bybel sê in Spreuke 4 vers 27: Wyk nie regs of links af nie. Hou jou voet ver van boosheid. Iets wat 'n mens as kind van God dikwels teen moet waak, is om nie te val vir die verskillende dinge wat die vyand voor ons neus hou om ons aandag af te trek van dit wat werklik belangrik is nie. En daar's gewoonlik drie maniere waarop hy ons aandag probeer aflei. Die eerste manier is deur emosies. Dit is gewoonlik iets wat 'n mens opgewek laat voel. Maar dit is nie regtig in lyn met wat God wil hê vir jou lewe nie. Enige iets in jou lewe wat jou wegtrek van intimiteit met Jesus is 'n afleiding van die vyand af. Die tweede manier, deur geleenthede wat nie van God af is nie. Te veel keer hang die duiwel 'n goue wortel voor ons neuse en skilder 'n pragtige prentjie van voorspoed iewers anders. En dan vergeet ons van wat God huidiglik besig is om te doen waar ons nou op hierdie oomblik in ons lewens is. Die derde ding is deur mense. Moenie toelaat dat die verkeerde mense jou aandag aflei van wat God vir jou gesê het en geroep het om te doen nie. Selfs die regte mense kan 'n mens se aandag aflei van dit wat regtig belangrik is deur onderbrekings, krisisse, meningsverskille, telefoonoproepe en selfs sosiale media. Die lewe is dikwels 'n keuse tussen gaan ek dit doen wat goed is of gaan ek dit doen wat die beste is. En as die vyand jou nie kan kry om die verkeerde te doen nie, sal hy jou besig hou. Hy sal jou so besig hou dat jy nie tyd het vir die belangrike goed in jou lewe nie. Alleen tyd saam met God, as ook dit waarvoor hy jou geroep het. Jy moet jou lewe vereenvoudig en dit wat jou aandag aftrek van dit wat belangrik is uitskakel, sodat God jou kan gebruik. Moenie probeer om alles te doen nie. Begin deur te fokus op dit wat die belangrikste is. Here, vandag voel dit vir my asof te veel dinge my aandag aftrek van U wil en U doel vir my lewe. Help my om ontslae te raak van dit wat my aandag aftrek, sodat ek kan fokus op die plan en doel wat U vir my lewe het. In Jesus naam bid ek dit. Amen.